Goeiemôre almal, ek hoop het gaan baie goed met julle vanmôre. Ek wil vanmôre iets vir julle met julle deel en ek kom uit Psalm 131 en hy sê, 'n bedevaartslied van Dawid. O Here, my hart is nie hoog en my oë nie trots. Met ander woorde, ek is nie hoogmoedig nie. Ook wandel ek nie in dinge wat vir my te groot en te wonderbaar is nie. En dan sê vers 2, waarlik, ek het my siel tot bedaring gebring en stil gemaak. Ons het die verantwoordelikheid om met ons siele te praat en te sê, wees stil. Mind, will and emotions, wees stil. Wat is dit wat God vir my en vir jou sê vanmôre? Ons laat toe dat ons mind, ons will en ons emotions weghol op hulle eie passie, maar ons kom nie terug by die woord van die Here om te hoor wat God vir ons sê in hierdie dag en hierdie tyd nie. Wat is dit in ons situasies en omstandighede wat die Here vir ons wil deurgee? Maar ons is nie stil nie, ons maak nie stil die stemme wat praat bo die gees van God nie. En die Here se begeerte is dat elkeen van ons daai verantwoordelikheid sal vat te sê, Here, wat is dit wat U deur U gees vir my wil sê? Nie wat sê my wil nie, nie wat sê my emosies nie, nie al die goede wat ek dink nie, want eers like ons gedagtes kan net weghol. Maar ons moet terugkom op daai punt wat ons sê, waarlik, ek het my siel tot bedaring gebring. Siel, wees stil. Bly bietjie stil dat jy kan hoor wat die gees van die Here vir jou sê vanmôre. Soos 'n gespeende kind by sy moeder, soos 'n gespeende kind is my siel in my. Dit is slegs by God, dit is slegs in sy teenwoordigheid wat ons daai vrede, daai rustigheid en al die bedaring wat ons nodig het in ons mind, ons wil en ons emosies, waar ons dit kan vind. En dan sê hy in vers 3, wag op die Here, o Israel, van nou af tot in ewigheid. Ons hardloop en ons wag nie om te hoor wat sê die Here nie. Ja, ons hardloop van mens tot mens, ons hardloop na elke persoon om te hoor, wat dink jy, wat is jou opinie? Nee, wat sê God se woord van jou? Wat sê God se woord vir jou vanmôre? Wag op die Here. Sit in sy teenwoordigheid en spreek jou siel aan en sê, hey, wees bietjie stil en wag om te hoor wat God vir jou wil sê. Ek hoop julle het 'n fantastiese dag vandag. Shalom.